Kom ons buig ons hoofde voordat ons dit saam lees. Here, as ons voor die woord kom stil raak, is die begeerte van ons hart, Here, dat U met ons sal praat. Here, ons weet dat U alleen die een is wat alles van ons weet. En daarom, Here, vanmôre weet ons deur die Gees, gaan U elke persoon hier vanmôre ontmoet. O Here, maak mense se harte ontvanklik. Verander harte van klip, maak dit sag. Here, skep lewe. Gee nuwe lewe en herstel. O Here, ons is totaal afhanklik van die woord en ons bely dit. Daarom weet ons, Here, dis nie in 'n mens nie. Dis nie in die een wat voor staan nie. Want Here, as jy 'n donkie kon gebruik, kan jy hierdie prediker ook gebruik. Daarom spreek, Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Hebreers 4 van vers 12 af. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. En dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. En is 'n beoordelaar van die oorlegging en die gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Ongelooflike gedeelte net tot sover. In die Korintiër gemeente was daar 'n probleem gewees, dat een van die mans van die gemeente het met 'n vrou wat sy pa se vrou was, het hy met haar die mekaar geraak en Paulus skryf vir hulle en hulle moes die tug toepas. En dan stuur Paulus vir Titus so toe om te gaan kyk hoe dit daar gaan. En in 2 Korintiërs 7 word vir ons vertel wat gebeur as Titus daar kom by hierdie gemeente Korintiërs om met hulle te gaan praat. Nadat die tug toegepas is, mense het besluit om hulle lewens te verander, vind ons in 2 Korintiërs 7 vers 15 die toestand van die mense toe hulle hoor toe Titus kom en hoe hulle hom ontvang het. 2 Korintiërs 7 vers 15 sê in sy hart is julle veral toegenee as hy hom die gehoorsaamheid van julle almal herinner. So Titus dink terug, hy vertel vir Paulus wat gebeur het toe hy daar aankom. Hoe wonderlik was toe hy daar aangekom het. Wat was die toestand van die mense? Luister hierna. Hoe julle hom met vrees en bewering ontvang het. Julle hom met vrees en bewering ontvang het. Daar was 'n ongelooflike hoë respek vir die woord van God. Nie oor Titus gegaan. Nie oor Titus gegaan wat daar aangekom het as mens en daarom het hulle vir hom gevrees en bewering vir hom gehad het nie. Hulle het vrees en bewering gehad want hulle het geweet Titus is 'n man van God en hy gaan kom spreek namens God wat God sê. En daarom was daar vrees en bewering in die gemeente se harte daai oggend Sondagmôre toe hulle in die kerk instap en wag dat Titus vir hulle die woord van God moes bring. Die grootste vraag in ons lewens is daar vrees en bewering vanmôre vir my en my lewe as ek die woord van God hoor? Is daar vrees en bewering vanmôre om te sê, Here Jesus, spreek met my. Here, U ken my. Spreek vanmôre. So in die begin wil ek hê dat ons moet teruggekyk het na Hebreers 4 wat begin het en gesê het, vrees.
Hoekom moes hulle vrees? Want is die lewende God wat praat. Dis nie mens nie, dis nie 'n mens wat praat nie, en hy vat hulle terug na Israel en hy sê, God het met Israel gepraat, en hulle het nie geluister nie. Daarom moet julle anders te wees, julle moet die woord van God hoor en julle moet luister. So daarom begin hy in hoofstuk 4 en hy sê vir hulle, daarom moet julle vrees. Julle moet anders te wees as Israel wat nie gehoorsaam was nie. Lukas 11 vers 28 sê, ja, maar salig is hulle wat die woord van God hoor en dit bewaar. Dis mense wat salig is, wat vanmôre die woord van God hoor, en dan uit die plek uit gaan en dit gaan bewaar, hulle eie maak, daarvolgens lewe, hulle is geseën. En nou kom hy in hierdie gedeelte van Hebreers, en hy vertel vir ons oor hierdie woord. Hierdie woord. Dit is my ongelooflik, is interessant dat deur die geskiedenis van die apostoliese vaders af, as hulle gepreek het oor hierdie gedeelte, het hulle gesê, die woord van God, het hulle onmiddellik geïdentifiseer met Jesus Christus. Hulle het gesê, ons moet onthou dat ons besig is met die woord van God, is ons besig met Jesus Christus, want hy word geïdentifiseer as die woord van God. Ek dink die vroeë apostoliese vaders het 'n bietjie te ver gegaan, maar dis waar, dit is so, dat dit die woord van God is Christus wat spreek, maar hier spesifiek wil die Hebreërs skrywer ons bring tot God se woord wat mense neergeskryf het, wat mense verkondig het. En hy wil vir ons daarop lê dat hoor hierso mense, ons is besig met die woord van God. So as jy die Bybel in jou hande het, waarmee is jy besig? Woord van God. Is nie ongelooflik nie? Is nie ongelooflik dat as jy wil God se stem hoor, my liewe vriend en vriendin, my broer en suster, as jy die God se woord wil hoor, as jy sy stem vanmôre wil hoor, dan maak jy die Bybel oop en jy hoor God met jou praat. Dis awesome. Hierdie woord is interessant genoeg as hy praat in die Hebreërs skrywer, praat oor hierdie woord, dan wil hy vir ons vertel, hierdie woord is 'n aktiewe woord. Dis 'n aktiewe woord. Dis 'n woord wat iets doen. Hierdie woord as hy uitgaan, gaan hy iets doen. En dit is interessant genoeg dat die woord waarvan hier gepraat word, wat doen hy? Wel die Bybel vertel vir ons, as ons in Genesis kyk, die woord van God is 'n skepende woord. Dit is altyd aktief. As God praat, gebeur iets. En jy gaan terug na Genesis toe en God praat. En wat gebeur as hy praat? Hy sê, laat daar lig wees, en daar was lig. Is nie ongelooflik nie, as God praat, dan gebeur dinge. So sy woord is 'n aktiewe woord wat plaasvind, wat dinge laat gebeur. En die Hebreërs skrywer gaan daarna wys in Hebreërs 11 vers 3, luister hierna, hy sê, deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. So dit is gemaak. Deur geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God geskape is. Hy het gepraat en alles het plaasgevind, alles is geskep. Laat daar sterre wees, biljoene, sterrestelsels, een oomblik. En as hy spreek, dan gebeur dit. Die Hebreërs skrywer sê ook vir ons in Hebreërs 1 vers 3, hy sy woord onderhou. Luister hierna. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Alle dinge in hierdie wêreld word gedra deur die woord en die krag van God se woord. Hy spreek en dit kom in stand. Elke liewe gedeelte kom in stand. En hy hou dit vas, elke atoom hou hy vas met sy woord. So dis 'n aktiewe woord. Dis 'n herskepende woord verder. 2 Korintiërs 4 vers 6 sê, want God wat gesê het dat daar uit die duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. So dieselfde een wat gespreek het en gesê het, laat daar lig wees, kom op 'n dag en hy spreek in my lewe en hy sê, Johan Lou, laat daar lig wees, en volgende oomblik sien ek, geestelik, wat die Bybel is en wat hy sê.
God se woord is 'n kragtige woord. En daarom sê Hebreers skrywer is lewend, hy skep lewe sy woord, en is 'n kragtige woord. Hierdie woord is ewig. Hierdie woord gaan nooit verander nie. Hierdie woord bly dieselfde, al verander ons, al gaan ons tot niet. Die woord van God sal nooit tot niet gaan nie. Petrus sê ons is soos gras. Mooi beskrywing van jou. Beautiful. Ek dink is beautiful. Ek dink ons moet op ons daar waar jy altyd al jou goedjies sit en skrywe, daar op jou huiskas, moet jy net daar skrywe ek is gras. In die een oomblik is ek daar, die volgende oomblik is ek gone. Die enigste persoon wat jy kan aan dink in hierdie wêreld, hoe magtig hy ook is, hy is gras. Een oomblik is hy daar, die volgende oomblik is hy weg. Die slimste ou op hierdie aarde. Hy is soos gras. Hy dink hy's bright. Hy dink hy verstaan alles. God sê jy verstaan niks as jy nie my verstaan nie. Okay, so ek is die woord. En daarom het ons nodig om van onsself net te begin besef dat ons maar gras is. Hy is ewig en ek is nie. Daarom is sy woord staan vas en my woord nie. Die enigste woord van my wat betekenis het as ek praat volgens wat hy sy woord sê. En as ek sy woord sê, dan het dit betekenis, want as elke keer as ek praat en ek praat sy woord, dan is ek besig om te praat dit wat ewig is. In die oomblik as daar gespreek word, kom daar lewe. Dit is my altyd die wonderlike verhaal, en ek weet ek het dit al vir julle gesê, maar is vir my mooi. In die rots in die woestyn. Hoe die rots in die woestyn, hoe Moses die opdrag kry die eerste keer, hy moes die rots slaan. En dan sou daar water uit hom uitvloei. Die ongelooflike gedagte, want Christus is die rots. Toe Christus geslaan word aan die kruis, het daar wat uit hom voortgekom. Lewende water. Die woord van God, wat geslaan is vir my en vir jou, het lewe uit hom voortgebring. Maar die tweede keer moes Moses hom nie slaan nie, moes Moses met hom praat. Van die woord van God sou nou dit wees, wat nou lewe bring in 'n wêreld wat dood is. Sy woord sou lewe bring. Daarom by die vrou by die put, sê Jesus vir haar, as jy geweet het wie dit is wat met jou praat. So jy vir hom gevra het en hy sal vir jou lewende water gee. En die water wat ek jou sal gee, sal in jou binneste uitborrel. Dit borrel in my. Het sal uit jou binneste uitborrel. Hoe ongelooflik is God se woord nie. En daarom sien ons dit in Jesus se hele lewe. Hy spreek en dit vind plaas. Dis Jesus kom wys vir ons wat gebeur. Wat is dit met die woord van God? Hy self is die woord van God en hy spreek en dit vind plaas. Hy staan voor 'n graf van 'n dooie man. Hy is al 4 dae dood. En die woord van God staan voor die graf na 4 dae en hulle sê vir hom, hy ruik al. Sê Jesus, Lazarus, kom uit. En op die bevel van die lewende God, die woord wat gespreek het, kom Lazarus uitgehop. Want die woord van God is kragtig en hy bring lewe. Hy bring lewe. Luister na Jesaja 55 vers 10. Jesaja 55 vers 10 en 11. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdal en daarin nie terugkeer nie, maar die aarde deur vochtig en maak dat dit voortbring en uitsprei en saad gee en aan die saaier en die brood aan die eter. So dis wat gebeur, die reën en die sneeu, dit val daar neel uit die hemel uit en dit gaan nooit weer terug nie. Het jy al ooit gesien die reën val en die volgende oomblik gaan die reën weer terug? Nee, die reën val en hy begin om die aarde te voed. Luister hierna, luister wat sê vers 11, is beautiful.
Jesaja 55 vers 11 sê, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Dis vir my die een van die ongelooflikste teksverse vir my as predikant wat hier voor staan. Van wat weet ek van dit wat ek besig is om vanmôre te preek? Gaan nooit weer terugkeer. Maar die woord vanmôre wat uit my mond uitkom, omdat dit die woord van God is, wat gaan gebeur? Dit doen alles wat God behaag het. Dit moet doen. Nou wil ek vir jou vertel, as jy kind van die Here is, dan geld dieselfde vir jou. As jy besig is om God se woord uit te dra, as jy daar by jou werk is en jy praat oor die Here, as jy by jou huis is en jy praat oor die Here, daai woord wat jy besig is om te verkondig, sal nooit leeg terugkeer nie. Nooit nie. En jy en ek het geen idee wat die impak is van God se woord wat ek spreek in ander mense se lewens nie. Ons weet dit nie. Ons gaan eendag weet. So dis lewendig en is kragtig. En is skerper as enige tweesnydende swaard. Dis skerp. God stuur vir Hosea. Hosea moet met die volk gaan praat. Luister wat sê Hosea oor dit. Hosea 6 vers 5. Daarom het ek hulle neergekap. God praat. God sê ek het hulle neergekap. Hoe het hy hulle neergekap? Hoe het hy die volk neergekap? Deur die profete. Hulle gedood deur die woorde van my mond. En die oordeele oor jou kom te voorskyn soos 'n ligstraal. Vers 6. Want ek het 'n behaag in liefde, nie in offerande nie, en in kennis van God meer as brandoffers. Wat behaag God? In liefde. Dat ek hom sal lief hê. Dat ek hom sal lief hê meer as enigiets anders. God se behaag is daarin. Sy volk het hom lief gehad. Hy het die profete gestuur en gesê, gaan kap hulle af. Deur my woorde. Vernietig hulle deur my woorde. Want ek het 'n behaag in liefde, nie in offerande nie. Ek het 'n behaag dat julle my ken, dat julle my sal ken, dat julle my sal ken, dat julle my sal ken, meer as in brandoffers, dat julle my sal ken. Dat daar 'n honger en 'n dors sal wees in jou en my lewe na God se woord, meer as na enigiets anderste in hierdie wêreld, is vir God die grootste brandoffer wat kan ooit plaasvind in jou lewe, is dat jy behaag, Here Jesus, praat met my vanmôre deur die woord. Here, ontmoet my. Ek het 'n begeerte na God se woord meer as enigiets anders. Jy sien die woord van God gaan jou altyd sny. Dit gaan altyd jou sny, of dit gaan jou stukkend sny, of dit gaan jou sny na genesing toe. Dit sny weg of dit sny reg. Ek vir Simeon. Simeon is een van die manne wat toe Maria daar aangekom het by die tempel. Dit is Simeon wat gesê het, Here, ek kan nou sterwe nadat hy vir Jesus gesien het. Simeon profeteer oor Maria en dit wat gaan plaasvind met hierdie kleintjie wat gebore is. Wat nou hier voor haar is en wat sy vashou in haar hande. Simeon kom staan en hy wil vir haar vertel, wat gaan met hierdie kind gebeur? Die woord van God. God se seun, wat gaan met hom gebeur? In Lukas 2 vers 34 en Simeon het hulle geseën en aan Maria sy moeder gesê, kyk, hierdie kind is 'n bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. Okay, so wat gaan gebeur is dat hierdie een wat sal kom, hierdie seun wat hier in jou arms vashou, hy gaan opstanding wees. En wie wat gaan gebeur is, mense gaan altyd 'n weerspreking van hom hê. Mense gaan hom haat. Hierdie een wat jy vashou, mense gaan hom haat. Daarom as jy kyk in die wêreld vandag nog, die mense het 'n haat vir wie? Nie aan enige ander godsdiens behalwe die Christelike godsdiens.
nie. Hulle haat hom meer as enigiets anders, hulle haat hom. Hoekom? Want hulle haat die persoon van Jesus Christus. En baie keer het ons die idee hulle hou van Jesus, is omdat ons die verkeerde Jesus Christus aan hulle verkondig. Maar die oomblik as hulle verstaan wie Jesus is, dan haat hulle hom. Dis wat die Bybel sê, hulle sal hom haat. Vers 35, ja, swaard, sê hy vir Maria, ja, swaard sal deur jou eie siel gaan. 'n Swaard sal deur jou siel gaan. Sy sou vir Jesus sien hang aan 'n kruis en die swaard sou deur haar eie siel gaan. Maar dit sou openbaar wat? Sodat die gedagtes uit hulle harte geopenbaar kan word. God se seun sal sterwe aan 'n kruis en deur sy sterwe sou die harte van mense geopenbaar word. Die woord van God sal of jy hom aanvaar of hy sal jou openbaar wie jy is. Daarom van die oomblik af toe Johannes die Doper op 'n toneel verskyn en hy preek die woord van die Here en hy sê bekeer julle, toe daar wat gebeur? Het daar swaard gegaan in Israel en daar was mense gewees wat hom gehaat het en daar was mense gewees wat gekom het. Jesus se boodskap was dieselfde. En elke keer as Jesus besig is om te preek, ons het in Johannes gesien, as Jesus besig is om te preek en dan begin groot skares om te volg, wat weet jy die volgende oomblik? As jy groot skares sien, hier kom groot skares en hulle volg vir Jesus, wat weet jy? Oh man, hier kom moeilike. En jy sien in Johannes 5, Johannes 6, en nou begin Jesus met hulle te praat. En die volgende oomblik wil almal hom verlaat, en hulle stap weg van hom af. En dan vra hy vir sy disippels, vir julle nie ook gaan nie. En dan kan jy sien, daar het 'n wond plaasgevind, daar het 'n snyding plaasgevind, en hulle verlaat hom, en die disippels sê, Here, waarheen sal ons gaan? God se woord sal altyd sny. God se woord sal altyd sny. Ek dink ons het 'n probleem vandag in ons wêreld as jy 'n kind van die Here is en jy vertel vir my jy's iemand wat die woord van die Here verkondig vir ander mense. Jy praat met mense oor God se woord. Maar daar vind nie 'n snyding plaas nie. Daar's geen wond wat plaasvind nadat jy gepraat het. En daarmee bedoel ek nie jy's besig om met 'n lelike maniere te doen nie. Ek bedoel jy bid daaroor en jy't lief vir hierdie persoon, maar jy vertel hierdie persoon wat God se woord sê. En die oomblik as jy dit vertel, wat gebeur? Swaard. En hierdie swaard gaan opwond of hy gaan genees. Daarom sê Paulus in Galasiërs 1:10, as jy soek ek dan nou die guns van mense of van God, of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie. As ek 'n diensknegt van Christus is, as ek sy woord verkondig en ek verkondig dit duidelik, dan gaan dit altyd 'n swaard wees wat gaan sny. Want ons moet onthou dat dit wat die Here vir ons gee, die wapenrusting, in Efesiërs 6, gee hy vir ons ook die woord. En wat is die woord? Swaard. Swaard. Swaard van die Gees. Dis die woord van God. God het gesnoei en in Johannes 15 is dit ongelooflik dat Jesus vertel vir hulle van die wingerdstok. En hy sê die wingerdstok, julle is die lote en ek is die wingerdstok. En sonder my kan julle niks doen nie. En julle moet in my bly en ek in julle. En as die vingerstok lote nie vrugte dra nie, sny ek hom af. En hy word in die vuur gegooi. Maar die ander wat vrug dra, sny ek sodat hy nog meer vrug kan dra. Dis die woord van God. So die woord van God vanmôre gaan praat met elke persoon wat hier sit. En dan gaan sekere ouens wees wat weggesny gaan word en dan sekere mense wat gaan gesny word en hy gaan nog meer vrug dra. Hy gaan uitstap en sê ek is gewond vanmôre. En
'n nuwe lewe gaan uit hom voorkom. Hierdie woord van God bring skeiding en hy sny in tot siel en gees. Wat beteken dat hy sny tot siel en gees? Dit beteken net, en dit is kom hy herhaal met murg en been. Wat beteken dit? Beteken net, hy sny diep in waar niemand anders te sien nie, daar sny God se woord in. Dis wat dit wil sê. Jy kan almal bluf, jy gaan nie vir God bluf. En daarom Korintië gemeente skryf Paulus vir hulle en hy sê vir hulle moet profeteer. Dit beteken woord van God uitdra. Okay? Dis nie al die mambo jumbo wat mense vir jou wat tel wat in die toekoms gaan gebeur nie. Alright, daai ouens is in die Ou Testament doodgemaak. So ons praat nie van dit. Profeteer beteken jy's besig om die woord van God te preek. Nou luister wat sê hy. Maar as almal profeteer, dis jy wat in die kerk is, daar word geprofeteer, hulle vertel van die Here. En daar kom ongelowige of 'n onkundige binne. Dan word hy deur almal oortuig en deur almal beoordeel. Dis wat gebeur as God se woord uitgaan. Jy word oortuig, jou lewe kom voor jou en nou moet jy iets aantrend doen. God weet presies wat aangaan in jou gedagtes. En daarom toe Kain kwaad is vir sy broer en hy's op pad met 'n plan in sy kop, kom God na hom toe. En hy sê pas op. Pas op. Die woord van God kom en hy waarsku, waarheen is jy op pad? Waarheen gaan jou lewe? Wat is vir jou so belangrik? Hy sny in jou lewe in. Want jy sien die Bybel sê vir ons bedrieglik is die hart bo alle dinge. Bedrieglik is die hart bo alle dinge. As mense wat elke Sondag in die kerk sit. En binnekant jou hart is jy ver van die Here. Die ongelooflike vir my baie keer is, terwyl ek hier voor staan, is dit die ongelooflike is dat daai doodsheid begin later aan op jou gesig te wys. Geestelike dood. Die Bybel sê vir jou, hy sny in en hy bring daarin en hy vertel vir jou deur die Gees wat in jou hart aan die gang is. En nou moet jy luister. Nou moet jy bekeer. Nou moet jy gehoor gee. Wat gaan jy doen vanmôre oor God se woord wat vir jou sê, daar in jou hart is goeders wat verkeerd is. Jy's besig met verkeerde dinge in jou lewe. Jy het verkeerde begeertes in jou lewe. Jy jaag na die verkeerde dinge in jou lewe. En die woord van God sny vanmôre daarin. Hy weet van wat besig is om aan te gaan. En die woord kla jou aan. Wat doen jy vanmôre daaromtrent? En weet wat Herodes gedoen het? Weet jy wat Herodes gedoen het? Johannes het vir hom gepreek. En sommer die eerste prediking wat Herodes opdaag vir kerk. Dit moes 'n amazing ding gewees het. Dink jy nie? Hier is julle besig om na Johannes se preek te luister. Volgende oomblik, daar kom die koning aangery met sy koets en sy vroutjie. Ek dink almal sal opstaan vir 'n plek maak. Kom sit Herodes. Maar daardie oggend het Johannes 'n spesifieke boodskap vir Herodes. Kan jy dink as jy daar was, jy sou graag wou by die deur uit gestorm het, as jy geweet het waaroor Petrus, Johannes die doper daai oggend gaan preek vir koning Herodes. Koning Herodes, jy sit daar langs daai vrou van jou. Dis nie jou vrou nie. Dis jou broer Filippus se vrou. Jy mag nie met haar trou nie. Ek dink daar was 'n doodse stilte daar so in die vlaktes gewees. Hier kom moeilik. Kom ons, kom hier uit. Jy sien die manne van God was nooit manne gewees wat bang was. Ouens wat gespreek het, wat God wou gehad het, gespreek moes word, en hulle dit duidelik gespreek en gesê, dit is God se woord. Wat jy daarmee gaan maak, is jou besluit op jou einde. Maar ek gaan vir jou die waarheid vertel oor wat jou toestand is voor God,
en jou toestand voor God is, God se oordeel staan oor jou. En wat doen Herodes? Herodes vat hom huis toe en hy gooi hom in 'n tronk. Want jy moet onderslaan raak van ouens wat so hard preek. Terwyl hy daar in die tronk is, gebeur die volgende. Weet jy of jy dit weet nie? Dis lekker om beheer uit te oefen, hè? Dis lekker om vir die ou te sê wat preek, hoorie, wat moet jy preek? Maar ongelukkig kon hy net nie lekker met Herodes doen nie, so hy gooi hom in die tronk, en daar terwyl hy in die tronk is, luister wat doen Herodes, terwyl Johannes in die tronk is. Markus 6 vers 20. Want Herodes was baie bang, of was bang vir Johannes. Dis 'n goeie teken. Okay, dis 'n baie goeie teken. As jy bang is vir die woord van God wat uit my mond uit gaan kom, great stuff. Moenie bang wees vir my as mens nie. Ek is niks. Niks. Grasies, wurm. Okay? Maar die woord wat uit die mond gaan van die persoon wat besig is om te preek, is ongelooflik. En daarom, Herodes was bang vir Johannes. Hoekom? Want Johannes het reguit gepraat. Johannes was een van daai predikante wat vuurvreters was. Gee, hoe is jy wil nie hom as 'n predikant hê nie. Behalwe dat hy nie gedres is vir die occasion nie. En sy dieet is terrible. Sprinkane en heuning. En dan wat gebeur? Luister hierna. Want Herodes was bang vir Johannes omdat hy wist dat hy regverdig en 'n heilige man is. Och, as ons gevrees word daarvoor. As ons gevrees sal word in die dag van ons lewe, omdat ons bekend sal staan as heilige en regverdige mans en vroue voor God. En hy het hom beskerm. Dis nou Herodes het vir Johannes beskerm. Luister na die volgende. En nadat hy hom gehoor het hy baie dinge gedoen. En graag na hom geluister. Dit is 'n skokkende ding wat in Herodes se lewe gebeur. So Herodes verander nie. Maar hou daarvan om na Johannes te luister. En hy het 'n paar goedjies gedoen. Kan jy dink? Wat het hy gedoen? Miskien het hy weeshuis begin of iets. Hy het baie dinge gedoen. En wat was hy nog? En hy het graag na hom geluister. Maar nooit verander. Nooit verander. My baie keer die skokkende is, ek wonder hoe baie mense sit Sondagmôre voor my as ek besig is om te praat. Miskien geniet jy dit. Maar niks verander in jou lewe. Die woord van God gaan insny en hy gaan insny binne in jou hart, maar daar gaan 'n stadium kom wat jy jou hart verhard het, nee. En wat jy net lekker sit in die kerk. Jy's besig om ander dinge te doen. Jy's ver weg. In jou eie koppie maak jy grappies oor al wat leef en beef, terwyl jy in die kerk sit en die woord van God hoor. En as jy uitstap, dan praat jy oor die springbokke. Want die woord van God het geen impak in jou lewe gehad nie. As dit begin 'n plaas van wie jy weet, ek is mos dood. As die woord van God nie meer het, dat enigiets verander in jou lewe nie, en jy's nog steeds dieselfde persoon, na jare se boodskap wat jy al gehoor het, dan moet jy weet, jy's nou mos dood. Jy's Herodes op sy beste. Van die woord van God, elke Sondag, elke dag wat dit na jou toe kom, moet dit jou wond, moet dit jou beseer, moet dit jou verander, moet dit jou vernuwe, want God soek meer en meer vrug in jou lewe. En daarom sê vers 13 van Hebreers 4, die woord van God gaan jou oordeel. Hy bring verlossing, of hy gaan jou oordeel. Dis wat die woord van God doen, hy bring verlossing, of hy oordeel jou. Jeremia 23 vers 24 sê, sou iemand hom in skuilplekke kan wegsteek, dat ek hom nie sien nie. Sou iemand hom in skuilplekke kan wegsteek, dat ek hom nie sien nie.
Wees my tragies aan die einde, as Christus weer gaan terugkom, wat gaan die wêreld skree, en die konings, en die slawe, en die vrye manne, en al hierdie belangrike ouens, en die ouens wat nie belangrik is nie, wat gaan hulle skree? Bedek ons, berge val op ons, en die heuwels bedek ons van die aangesig van hom wat sit op die troon. Maar God sê in Jeremia, sou iemand om 'n skuilplek kan wegsteek, dat ek hom nie sien nie, ek sien jou. Wanneer niemand anders jou sien nie, sien ek jou, ek weet wat aangaan in jou huis, terwyl niemand anders te weet nie. Weet ek hoe jy jou vrou hanteer, ek weet dit. Vrou, ek weet hoe jy jou man hanteer, ek weet dit. Kinders, ek weet hoe jy met jou pa en ma praat, ek weet dit. Ek weet alles van jou. En daarom het jy belaglike mannetjies in die Bybel. Soos Jona, wat dink hy kan wegvlug van God af na Tarsus. En jy dink Jona is miskien belaglik, maar dis jy en ek, wat dink ons kan wegkom van God en God se woord af. Jy dink jy kan wegkom, jy dink jy kan Sondag kerk toe kom en niemand sal weet nie. Dit gaan nie oor wat ek weet nie. Dit gaan oor wat 'n lewende God alles van jou af weet. Hy weet, Jona, jy's op pad na Tarsus, maar ek gaan vir jou terugbring. Hy ken van Ananias en Safira. Ananias wat vorentoe stap en hy het sy sakkie geld daar saamgebring. Hy's so 'n belangrike figuur nou. Die gemeente gaan my eer. Ek het my huis verkoop en ek het al die geldjies wat die huis vir my gebring het ek gebring. En ons het sommer 2 porsies gebring, dat ons 2 keer belangriker is vir die gemeente. En wat Ananias laat besef om eers te kom, het ek geen idee nie. Jy laat altyd die vrou eers te gaan. Ananias stap in, hy's hierdie brawe mannetjie. Hy stap in. Voor 'n lewende God in die gemeente gaan hy instap met 'n sakkie geld wat nie die volle prys is nie, gaan hy lieg. Het jy enige idee, dis die vroeë kerk mense, dis die vroeë kerk. Christus is nou net opgevaar. Die Heilige Gees is net uitgestort. Hier is die vroeë kerk by mekaar, hulle weet wat God doen. Hulle weet dat hy sit op die troon, hy is die lewende God. Hulle het alles van hom ervaar, gesien. En 'n man met die naam van Ananias kom stap in en hy dink met hierdie geldjies, niemand sal weet dat dit nie die volle bedrag is nie, voor 'n lewende God. En Petrus sê, jy wil vir die Heilige Gees lieg. Woep, sla die man mos dood. God ken jou hart. En God ken die hart van jou vroukie Safirakie wat hier ingestap kom na hom. Daar gaan eendag 'n oomblik aanbreek wat ons voor die lewende God gaan staan. En wat alles wat in my hart is geopenbaar gaan word. Jeremia 17 vers 10 sê ek, die Here deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handeling. Hy praat oor dit wat gaan plaasvind in die einde. In die einde gaan daar 'n dag kom wanneer Jesus Christus gaan terugkom en ons gaan voor sy troon staan en jy gaan niks kan wegsteek wat jy in jou lewe gedoen het nie. Niks nie. Hy weet van alles in jou lewe, elke liewe gedagte wat jy gehad het, elke skinderwoord wat jy gehad het, hy weet van alles in jou lewe en hy ken jou. En hy gaan jou oordeel. Geen mens nie. Ek die Here deursoek jou hart, ek toets die niere om aan elkeen te gee na sy weë volgens die vrug van sy handelinge. Openbaring 2 vers 23. En haar kinders sal ek sekerlik doodmaak. En al die gemeente sal weet dat ek is wat niere en harte deursoek. En ek sal aan elkeen gee wat julle gee volgens sy werke. En ek sal aan elkeen van julle gee volgens sy werke. Johannes 12 vers 48. Wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat hom oordeel, die woord wat ek gespreek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. Het jy enige idee, dat elke preek wat jy gehoor het in jou lewe, en elke keer dat jy die Bybel oopgemaak het, gelees het, eendag gaan elke deel van daai woorde gaan jou oordeel, wat jy gehoor het.
Maak nie saak of jy in die kerk gesit en besig was om oor ander dinge te dink nie. Daai woorde was besig om te praat met jou en jy het nie geluister nie. En God sê, ek gaan jou eendag oordeel volgens dit. Elke woord wat verkondig is, daarvolgens gaan jy beoordeel word. Vir die wêreld is dit verskriklik. Dit is verskriklik om te weet, jy gaan voor God staan en God gaan jou oordeel en elke liewe gedagte van jou gaan voor jou op 'n skerm geplaas word. Hy gaan alles op beeld sien. Alles wat jy in jou lewe gedink het, alles gaan oor jou vertel word. En God gaan dit doen. 'n ongelooflike vreesaanjaende oomblik sal dit nie wees vir die wêreld nie en vir jou wat hier sit, wat dink jy kan elke Sondag speel met die lewende God. Jy kom in met jou sakkie geld. En nie net 'n sakkie geld nie, praat nie van 'n sakkie geld nie, maar jy kom hierin en jy wys vir almal hoe vroom jy is. Maar binne draai die duiwels rond. Daar gaan 'n oordeel plaasvind en dit is die lewende God wat eendag gaan oordeel. Ek wil hê vanmôre dat as jy hier sit en jy is besig om te speel met die lewende God, wil ek hê vanmôre in die naam van die lewende God, hou op. Hy het geen idee wanneer daai dag in jou lewe gaan plaasvind dat jy voor die lewende God gaan staan nie, maar dit gaan plaasvind en jy gaan voor die lewende God staan. En dan gaan niemand wees wat alleen saam met jou gaan staan nie. Jy gaan alleen daar voor hom staan, voor sy troon, voor die lewende God, en jou knie gaan buig voor hom. En as die woord gaan spreek, gaan alles wat hy spreek oor jou lewe gaan die waarheid wees. Jy vra vir my, Johan, hoe maak dit vir jou voel as kind van die Here dat God alles oor jou weet, dat God elke gedagte van jou ken? Hy weet wat binne in jou hart aangaan. Hy weet elke ding wat jy sê. Hoe laat dit jou voel, Johan Lou, vanmôre as 'n kind van die lewende God? Ek dink dis die amazingste ding wat ooit kan plaasvind. Kan jy verstaan dat Dawid kan sê, Here, deursoek my, deurgrond my, soek my. Daar's niks in my lewe wat ek wil hê jy moet skeiding bring tussen my en die lewende God. God roep vir Abraham en hy sê vir hom in Genesis 17 vers 1, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God, die Almagtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Jy het gehoor? Wie weet is? Het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God, die Almagtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Dis alleen in die wandeling voor hom wat ek weet, elke oomblik van my dag, ek wandel voor 'n lewende God, dis dan alleen wat jou lewe in opregtheid kan leef. Beteken nie jy sondeloos nie. Maar dit gaan oor 'n persoon wat in sy lewe kom by die punt waar hy sê, Here, ek wil hê jy moet my uitmekaar uitsny, want ek wil nie hê daar moet enigiets wees wat tussen my en U kom nie. Wond my, Here, dat ek meer vrug vir U kan dra. Wil jy my saam mee? Ons gaan afsluit. Psalm 139. Psalm 139. Ongelooflik, ek het hierdie psalm geluister terwyl ons op pad is. So wat dit sing. Psalm 139. Wat beteken dit vir die gelowige dat God my ken? Psalm 139 sê vir my ongelooflik mooi. En ek gedink en vroeër in die week, toe ek met Psalm 139 het ek gedink ek sal net een vers lees. Maar ek wil nie net een vers lees. Psalm 139 vers 1. Luister hierna, dit is ongelooflik. Vir 'n kind van die Here wil ek vir jou sê, wat beteken dit vir jou dat God se woord
'n tweesnydende swaard is, wat insny tot binne in my lewe. Dis 'n kragtige, dis 'n lewende woord. Dit herskep, dit bring lewe voort. Wat beteken dit vir jou en vir my as kinders van die Here? Jy moet weet, as jy 'n wêreldling is, jy nie jou lewe bekeer nie, dis vrees aan Jaan. Jy gaan onder die oordeel van God staan. En ek bid jy dit duidelik vanmôre gehoor. Maar vir die kind van die Here, luister. Psalm 139 vers 1, vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Here, U deurgrond en U ken my. U deurgrond en U ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagte. U deurvors my gaan lê en my gaan en my lê. U is met al my weë goed bekend. U is met alles goed bekend. Vers 4, want daar is nog geen woord op my tong nie, of U Here, U ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my. Te hoog, kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van die gees en waarheen vlug van die aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar. En maak ek die doder uit my bed, kyk, U is daar. Kan jy dink vir 'n kind van die Here? Een van die wonderlikste dinge is om te weet, maak nie saak waar ek is nie, die lewende God is hier by my. As ek alleen in die kar ry, God is hier by my. Hy is hier by my. Hy is hier in my. Hy is rondom my. Hy is die hele tyd as ek in sy teenwoordigheid. Ek wandel in sy teenwoordigheid. Ek is nooit alleen nie. Dit is vir my die wonderlikste ding in my lewe. Hoekom sou ek nie wou gehad het dat hy my deur en deur deursoek nie? Hoekom sou ek nie wou gehad het dat ek elke dag voor hom wil wandel nie? Dis vir die goddelose. Nee, ek wil hê die Here moet my deursoek. Ek wil hê hy moet my sny. Ek wil hê hy moet my wys my sondes in my lewe dat ek dit kan bely. Vers 9, neem ek die vleuels van die dara, gaan ek by die uiteinde van die see woon. Ook daar sou die hand my lei en die regte hand my vashou. En as ek sê, mag tog die duisternis my oorval en die lig nag wees tot die beskutting, dan sal selfs die duisternis vir u nie donker wees nie, en die nag gee lig soos die dag. Die duisternis is soos die lig, want u het my niere gevorm. My in my moeder se skoot geweef. Ek loof u omdat ek so vreeslik wonderbaar is u werke. My siel weet dit al te goed. Daarom as ek na die spieël kyk, dan kyk ek nou nie na die persoon wat daar so is besig is om ouer te raak. Ek weet dat daai persoon wat daar is gevorm en geweef deur 'n God wat ongelooflik lief is vir hom. Net die gelowige kan dit sien. En my moeder se maag het my aan mekaar geweef. Elke deel van my het in mekaar geweef, presies so ek is. As hy gevoel het ek nie nodig om 2 oë te gehad het, het dit so gemaak. As hy geglo het ek moenie 'n oor hê nie tot sy eer, dan het hy dit so gemaak. As hy wou gehad het ek moes vinnig hardloop, het hy dit so gemaak. Hy het alles gemaak presies hoe hy dit wou gemaak het. In my moeder se skoot het hy my aan mekaar geweef in sy wonderlike wyse. Vers 15, my gebeente was vir my nie verborge toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien. En in die boek is hulle almal opgeskryf. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Voordat so jy weet dit, nee? Dat God al jou daar bepaal het voor enigeen daar was, die begin en die einde het hy klaar bepaal in sy almag voor enigeen daar was. Nou luister na vers 17, ek gaan daar stop.
Vers 17, hoe kosbaar is dan vir my u gedagtes, o God. Hoe geweldig is hulle volle som nie. Kind van die Here staan voor die woord van die God. En hy kyk na die woord van die God elke môre, van God elke môre, en hy sê, Here, wonderlik is die woord. Die een wat spreek en as lewe. Die een wat spreek en dit maak. Vanmôre, Here, die groote God, gaan nie vanmôre met my spreek deur die woord. En ek bid, dat U my lewe lewendig sal maak. Ek bid dat U vanmôre my sal sny. Deur die kragtige woord. Want om naby U te wandel, Here, is vir my meer belangrik as enigiets anders wat hierdie wêreld vir my kan bied. Amen. Kom ons buig ons hoof. Ja, Here, ons wil nie soos Herodes wees. Dat die woorde gehoor het, maar geen verandering in sy lewe plaasgevind het. En toe 'n meisie voor hom kom dans, was hy net te bly gewees. Al was 'n hartseer in sy hart, het hy op jou einde besluit, kom ons kap sy kop. Here, dit weet ek sal gebeur met elke persoon hier wat nie erns maak met die woord nie, nie luister na die woord nie. En daar sal 'n dag kom van kruisiging. Daar sal 'n dag kom van wegdraai ten volle. Al vind dit plaas terwyl hy elke Sondag in die kerk sit of sy elke Sondag in die kerk sit, daar sal 'n dag kom van wegdraai. Daar sal 'n dag kom van absolute doodsheid. O Here, sny en sny diep in ons lewens.